Goeiemôre. Ek weet sommer dit gaan baie goed met almal van julle. Was 'n lekker koel môre vanmôre hier in die Kalahari. Ek hoop daar waar julle is julle gesond en ook lekker baie warm. Hierdie video is eie aan sy soort omrede ek nooit reageer op lawaaimakers nie en omdat ek dit van my rug af vir dit later soos 'n van die een se rug afloop. En nie van julle wat my al 'n lang pad volg sal weet dit al vele broers en susters al teen my gedraai het. En teen my opgestaan het, en probeer sê het, o, Jaapie het geval, Jaapie dit, Jaapie dat, ensovoorts, ensovoorts. Ek kan die name noem as ek wil, maar ek is nie die klas ou wat anders sy name op die lig noem nie. Hoekom moet ek? Ek glo daar is genoeg wyding daar buite vir ons allemaal, soos die Messias self sê, hy sê die oes is groot, maar die arbeiders min. Nou ek kan geen nut daarin sien hoekom die arbeiders nou teen mekaar moet ten vel gaan, om mekaar af te trek nie. En daarom noem ek die name nie, maar as julle reg wil, kan julle my e-mail en ek kan dit vir julle noem. Dis net omdat ek die waarheid praat. En ek geen geheimenis nog ooit op my hart gehad het nie. In verband met die laaste roemer wat die laaste tyd rondloop, was dit ene Arilia Harmse, wat nou weer te velde getrek het. Die roemer wat loop is dat ek my vrou verneek het en saam met 'n ander vrou ingetrek het terwyl ek nog getroud is met my ex en sy is nog met haar ex dan ook getroud. Dis die roemer wat loop en nou sê ouens so klim van die pedestal af dat dit daar. Eerstens is daar nie 'n podium nie. Wat ek doen is ek stuur my lering op sosiale media uit en jy die knoppie die hef in jou hand. Jy kan besluit of jy na my goed gaan luister en of jy nie na my goed gaan luister nie. So eerstens is daar by my nie 'n podium nie. Ek het nie 'n kerk wat ek staan en myself verhef by enigiemand anders nie. Diegene van julle wat my byeenkomste een of twee keer 'n jaar bywoon waar ek uitgaan om ons mense net te leer en om ons mense te doop sal weet dat ek saam met julle kuier na die tyd. Daar's geen verheffing of windgat wees of wat jy dit ook al wil noem nie. Dit is belaglikheid om die mense te sê. As daar 'n podium is, dan is dit jy wat my op die podium sit. Want ek kan nie onmoontlik uit myself uit sê, hier staan ek, nou kom julle luister na my. Dis onmoontlik, 'n mens kan dit nie doen nie. Net om daai eerste hekkie dan ook net weg te skuif en weg te vat. Die tweede ding is wat Arilia reg gekry het, sy het in my persoonlike lewe gaan indelf en inkrap. En dinge kom op sosiale media uiter, wat ek voel nie net ongeskik is nie, maar regtig onvanpas. 'N mens kan met mekaar oor die woord stry en ons kan met mekaar gedagtes uitruil en ons kan met mekaar dinge deel. Maar ek dink dit is ongeskik om 'n mens se persoonlike lewe dan ook op sosiale media dan te velde te trek, teen my uit te vaar, uit mekaar uit te skeer, my te probeer verneder. Want ek het kindertjies ook. Ek het klein kinders wat na hulle pa opkyk en waarvan ek van die woord leer wat self my video's kyk, wat self op sosiale media is. En hulle sien hierdie goed. En hulle sê, as dit nou hoe broers en susters wat Jaweh dien, dan nou met mekaar moet werk. Kom ons bly uit mekaar se persoonlike lewe uit. Ek het vir Arilia gesê dat ek nie haar sal smeer nie. Ek het my woord aan haar man Anton gegee dat ek hom ook nie sal smeer nie. Ek het respek vir elkeen wat op sy of haar manier probeer om die boervolk te bearbei, sodat ons eventueel by 'n punt van verontmoediging kan kom en ons Vader met 'n eenparige skouer kan dien, soos die profeet Sefanja dan ook profeteer. Maar nou is daar die laaste paar dae, noem dit nou maar, mense wat net werklik bekommerd is. Soos die ou tannie wat my gister met my gekorrespondeer het en regtig net wou weet, Jaapie, wat gaan aan? Wat gaan aan hierdie lelike gerugte van jou doen hier rondom Facebook? Jy het saam met 'n ander vrou ingetrek en. Wel, eerstens kan ek nou maar vir julle regheid en op die man af sê. Ja, ek het verlede jaar Oktober maand van my vrou geskei. Dit is so. Weens my persoonlike redes en. En ook van haar kant af natuurlik. Die van julle wat alreeds deur 'n egskeiding is, sal weet dat dit 'n complicated ding is. Dit is ingewikkeld. Dit gaan nie oor 'n insident nie, maar oor menigte insidente. Sodat 'n mens by so 'n punt kom wat jy dink dit is beter vir die kinders se onthaalwe om dan liewer uit mekaar uit te gaan. Dis ook nie my plek of my doel om met hierdie video teen my ex uit te trek nie. Selfs haar sal ek respekteer tot die dag van my dood, as die ma van my kinders en as 'n kind van Jaweh. So ek sal nie teen haar te velde trek nie. Ek sal nie eers haar naam noem nie. Sy is my ex. Maar ja, ek het van haar geskei. Die heel eerste wat ek nou wil hê is, mag 'n mens skei? Wat sê die Torah? Is ek geoorloof
om dan ook van my ex te skei. Lees gou gou saam met my, ek heg vir ons dan ook 'n video greep in. Goed, so heel duidelik sien ons dat Jahwe deur die Torah in Deuteronomium 24 vir ons die grasie gee, vir die man die grasie gee, om dan ook van sy vrou te skei en vir haar 'n skeibrief te gee. Dat het ek ook so onder my ekse aandag gebring, dat die moment toe ek verlede jaar Oktober maand uitgetrek het, sy dit dan ook moet sien as hierdie skeibrief. Dit kan ons getuig, dit kan ek voor die eed sê, ensovoorts, ensovoorts. Never mind dit wat in die Roomse papiere en die goed wat daarmee aan die gang is, net plein wat sê die Torah, want op die ouwe nou waar ek niks wat enige mens sê nie, maar is my dit geoorloof vir my vader, om dan ook op te tree soos ek opgetree het. En ek het dit dan ook so gedoen en ek het onder haar aandag gebring, en dis was precies wat dit in 24 sê, het ek dan ook gedoen. So, eerste punt, ons mag dit doen. Die derde punt waarop ek wil reageer is dat hulle gesê het ek nou saam met 'n ander vrou ingetrek het, en ek weet nie wat hel nog daarmee nie. Net hier waar ek sit, sien julle die agtergrond. Julle kan my laaste paar video's gaan kyk waar hierdie agtergrond self is. En ek is met meer as bereid om vir julle die kamera te draai. Ek bly in 'n woonstel, in 'n flat. Daar staan my fiets, daar agter. Ons moet gesond wees. Hier aan die voorkant is 'n kamer, 'n badkamer. Ek bly in 'n bachelor's flat. Daar is nie saam met 'n ander vrou ingetrek. Dit is die grootste pot snot wat jy nog in jou lewe kon gekry het. So nee, dis ook alleen. Ek bly in 'n woonstel. Van die van julle wat verlang, kan ek my huur wat ek elke maand betaal vir julle wys. Ek het niks om weg te steek nie. Julle wil ons nou in my persoonlike lewe indelf. Gaan kyk. Gaan kyk alles of julle iets kan kry wat teen vader se wet is. So ek bly in 'n bachelor's flat. Heel gelukkig studeer my Torah. Maar ja, dit is waar, ek kuier by 'n vrou met die naam van Alta, 100%. Ek het my vrou die skeibrief gegee, toe ek my van bed en tafel reeds 'n jaar terug van haar onttrek, is al 'n jaar terug. Hierdie goedjies wat nou geopper word, ek weet nie kom het nou na vore nie, hulle kon net sowel maar gelos het. Want hierdie ding is al 'n jaar meer aan die gang. En dit is so, ek kuier nou by 'n vrou met die naam van Alta, en ek is glad nie skaam daaroor nie. Ek kan julle baie mooi dinge van haar ook vertel. Gedoopte vrou, kind van Jahwe, wetsonderhoudend, enzovoorts, enzovoorts. Maar ek wil julle nie verveel nie, ek sal later vir julle die mooi dan ook in ons verhouding vir julle vertel. Maar net julle eerstens om vir julle te wys dat sy 'n geskeide vrou is en al reeds 3 jaar van bed en tafel ook van haar man geskei is. Ek heg vir julle hier 'n videogreep of 'n foto in, 2 foto's, waar julle kan sien dat hulle kind is by 'n sekere skool in Abington ingeskryf hierdie jaar, en hoe haar man self skryf op die vorm wat hy ingevul het, haar ex-man, hoe hy op die vorm skryf, die toelatingsvorm tot die skool, dat daar by huwelik staat is, hy skryf geskei. Kom, ek voeg het gauw vir julle in. Daar het julle dit. So baie duidelik was ek geoorloof om te skei volgens Deuteronomium 24, en baie duidelik erken haar man wat die vorm ingevul het. En dit kan ons onder eed sê, as enig iemand dit verlang, want dit gaan in jou geval gesê word. Sien ons dat hulle mekaar al reeds in 3 jaar of 3,5 jaar, ek praat onder korreksie, van bed en tafel ook geskei is. So sy is 'n geskeide vrou en ek het myne jaar terug al 'n geskeibrief gegee, so sê vir my wat verhoed Torah dat ons by mekaar moet kuier. Daar is niks wat ons verhoed nie. Daar is niks wat ons verhoed nie. Niks, niks. Dan sê ouwens nou nie, ek werk lelik met my ex. En man, dis nou regtig potsnert. Ek heg vir julle hier 'n greep aan, 'n stemgreep van my ex se broer, Rudy Oosthuizen. My swaarie. 'N man waarvoor ek die wêreldse respek het en altyd sal hê. Man, dis nou 'n eister daai. 'N man van inbors, wat die situasie benader het soos wat dit is. Maar net om vir julle te wys dat hulle nie nou vir my met klippe wil doodgooi, of soos hulle nou hierdie dramatiese ding wil skets op Facebook nie, maar dat hy steeds lief is vir my. En dat ek vir my swaarie tot die dood toe altyd lief sal wees. Dat hy my rug sal kyk en ek sy rug sal kyk. Dat ek my ex sal respekteer as die ma van my kinders en hy, as sy sissie,
presies dieselfde sal respekteer. Kom ek heg vir julle sy stemboodskap aan. Wat gebeur nie? Swaar, jy bly my swaar. En en ek gaan regtig ons almal sy mis om te dink ons gaan nie weer saam kan kuier miskien of so iets nie. Jy weet die moontlikheid dat ons weer by mekaar by die see gaan uitkom of so iets. Dit gaan ons skaars wees. Maar wees verseker van ons vriendskap, wees verseker van ons bystand en so aan. So en ek weet, kyk, ek kan 'n fout maak en daar gaan niks daarvan afkom nie, maar jy's 'n hoë profiel ou, so enige iemand gaan probeer uitbuit daardeur en so aan. So is waar die sterk staan vir die pad vorentoe, seën ook vir julle en ja, as ek eendag in Appington kom, gaan ek jou opsoek. En ons gaan nie oor regskeiding praat nie. Ons gaan praat oor die pad vorentoe en so aan. So lekker aan vir jou en my maat, sterk staan hoor. Is 'n smart ou nê. Dis regtig 'n smart ou. Maar nou dat jy weet dat ek nie op 'n podium staan nie, maar dat jy die hef in jou hand het en kan besluit of jy na my luister of nie. Nou dat jy weet dat ek al reeds verlede jaar Oktober vir my vrou 'n skeybrief vergeet toe ek van haar van bed en tafel skei. Dit is al 'n jaar terug. Soos ek sê, die nuus kom net nou na vore. Nou dat jy weet ek het nie saam met 'n ander vrou ingetrek nie, maar ek bly in 'n bachelor's flat. Ek trap fiets vir gesondheid. Nou dat jy weet dat Alta reeds vir 3.5 jaar of 3 jaar van bed en tafel van haar ex geskei is. Nou dat julle sien dat ek geen kwade gevoelens is teenoor my familie, my ekse familie of enigiets van daardie aard nie. Sien julle weer eens hoe die Satan dit reg gekry het om deur Israel broers en susters in ons midde te kom om ons dan weer te verdeel. Ja, ek het gesê ek sal nie teen Arelia enigiets sleg sê nie en ek sal nie, maar al wat ek vir jou wil sê, skaam jou Arelia. Skaam jou dat jy jou neus in persoonlike sake ingesteek het wat sensitief is. Waar daar kinders is, waar van beide kante af seer kry, skaam jou dat jy dit op openbare platforms gaan uitbasyn. As jy enigstens lief was net vir jou volk, jou God en jou naaste, sou jy nie net respek gehad het vir dit wat ek vir Jahwe doen nie, maar ten minste bly ek jou naaste. Weet jy wat is vir my kommerwekkend? Ek heg nou vir julle 'n klankgreep aan van ene dominee Jaap Steenkamp van Stella. Die man en die dominee het ook gehoor dat ek geskei is, reeds van verlede jaar af. En hoor net hoe benader hy my. Hoe sê hy vir my dat hy vir my gaan bid? Want hy weet dit is moeilik om deur so 'n situasie te gaan, ensovoorts ensovoorts. En kyk nou ter beskaming die verskil tussen 'n dominee wat niks met ons geloof mee uit te waai het nie en eie broers en susters wat ek by die naam kan noem wat nie kan wag om 'n klip op te tel net om my te stop om die woord net verder aan Vader se kinders te kan verkondig nie. Hoor net hoe sê hy die simpatie en die meegevoel wat hy betoon, 'n vreemdeling. Maar hy's my naaste. Hy's my broer. Ek dink dit het tyd geword dat die hele Israel van jou troon moet afklim. Kyk wat maak daai manne. Ons is maklik om die kerk te veroordeel vir wat hulle leer, maar kyk hoe ryk hy uit. Waar's jou liefde, broer sis? Arelia? Skaam jou man. Waar's jou liefde? Dat 'n dominee nou vir my moet kom mooi praat, maar jy wat my sussie is, kom op sosiale media en verneder en skeer my uitmekaar dat waar kinders betrokke is, man. Ek dink dit is uiters gemeen en uiters laag om die minste dan ook te sê. Kom ek heg vir julle die dominee se stemboodskap aan. To listen to your messages, press 1 to change your greeting. Press. You have no new messages and 1 saved message. Saved message sent by 0722336445 on September 6. 3:39 PM. Ja, goeiemiddag, net so vinnig. Ek het net by die besoek gehoor dat jy hulle getrek het en blykbaar die storie dat jy geskei is intussen baie baie sterk vir julle daai kant. Ons dink regtig aan julle, dis nie 'n maklike tyd as die dinge so gaan nie. Ons gaan nou dat ons al hierdie dinge weet en julle sien dat daar niks verkeerd is in wat ek gedoen het nie. Soos wat ek sê, dit was alles legitiem. Sou julle vir een oomblik dink na alles wat ek vir Vader doen en julle leer in die skrif, dat ek nie self eers sy woord sou gaan raadpleeg voordat ek enigiets gedoen het nie, voordat ek opgetree het, voordat ek haar skryfbrief gegee het. Natuurlik sou ek mos nou
Jene mense, jylle weet mos ek bedien op sosiale media. Denk jylle nie ek besef wat ek op die spel sit, wanneer ek so drastiese stap sou geneem het. Jylle moet mos dan vir jouself indink, hoe erg hierdie situasie moet wees, dat ek so groot stap dan ook in my lewe moes neem, terwyl ek weet wat die gevolg ook daarvan is. Is dit nie? Maar ek het nie om back te steek nie, maar ek het jylle my woord gegee, ek sal nie teen my ex trek nie, en ek het nie, ek het jylle my woord gegee, ek sal nie enige iemand sy persoonlijke ding uit mekaar trek nie, nie. Sien dit dan maar as 'n vermaning, Aurelia. Wat jy gedoen het is uiterswak. Is uiterswak en onvolwasse. Jy het jou ontbloot, waar jy eindelijk vir my wou ontbloot. Want jy het sosiale media toe gehad het, terwyl jy nie al die feite in jou hande gehad het nie. Want dit is die probleem, leer die skrif ons nie, wanneer daar iemand sondig in die gemeente, dan moet jy hom in die persoon gaan vermaan nie. Leer Paulus ons dit nie, of sal het jy Matteus geskryf nie. En wanneer hy weer nie luister nie, moet jy die ouderlinge saambring en hom dan vermaan nie. Maar nie een van julle het my gebel aan my kant van die saak te vra nie, drie het. Broer Liebenberg, daar van my omgeving na by Vryburg, die ou tannie, en nog een persoon wie so van ek nou nie kan indel nie. Net drie. Maar kyk, wie versprei allemaal. Dan sê die een van my, wow, nog een groot boom het geval. Maar hy staan met die byl in sy hand. Hy staan met die byl in sy hand. Dis kommerwekkend, nee. Kyk hoe mooi tree die dominee op. En hy is niks van ons nie. Maar hy toon naaste liefde. Maar ons in die geloof, wat vir hulle moet wys wat naaste liefde is, wat maak ons? Soogmoedig, man. Vader is een seën vir julle, maar dit is genoeg nou van die negatieve saak, terwyl jy nou tenminste kan sien dat alles wat jy gedoen is legitiem en volgens Vader se woord is, is daar daarom ook goeie nuus aan die einde van die hele besigheid. Ek beplan as het Vader se wil is, om die 14de Oktober, dan ook een bijeenkomst te hou, in Oost-Transvaal by Middelburg, daar buiten Pretoria, en ek hoop om baie van julle daar te sien. Nader aan die tyd sal ek meer inligting deurgee, maar tenminste is daar goeie nuus. En ek kan nie wag om baie van julle weer net te sien, maar dat ons net hierdie, net die gemeenskapheid weer kan hê, en al hierdie snert wat so tussen ons inkom, net vir 'n slag kan wegskuif, en net bietjie as Boeta en Sissa, die knie weer voor Jawe buig, want niks is so lekker soos dit nie, niks in hierdie lewe, en dat ek maar sommer reguit sê, daar gaan nog baie aanvalle kom voor, en toe daar gaan nog meer sensitiewe sake kom, maar julle sal my nie verhoed, om vir my God lief te hê, en om vir sy volk daarvan te leer nie. Jawe se seën vir elkeen van julle. Tot ziens.